alles wat asem het. Psalm 150 vers 6 sê: Alles wat asem het, moet die Here loof. Halleluja. Ons praat oor stres, ontspanning, stilte en fokus. In die verband is dit nuttig om diep en rustig asem te haal. As jy diep asemhaal, neem jy meer suurstof in en daal jou hartklop en bloeddruk. Dis ook voordelig vir verskeie siektes, asook jou stresvlakke. Hoewel ons 20.000 keer per dag asemhaal, is ons asemteë dikwels te vlak. Neem dus af en toe 'n minuut om diep en rustig asem te haal. Sit jou een hand op jou bors en jou ander hand op jou buik. Trek jou asem stadig en diep deur jou neus in. Jou buik moet uitsit, nie jou bors nie. Hou jou asem vir 5 tellings in. Asem dan stadig en volledig deur jou neus uit. As jy dit vir 'n minuut gedoen het, is jy reg vir jou gebedstyd, jou dag en jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om nou en dan in my holderste bolderdag te stop en asem te haal. Help my ook om U sommer dan vir my asem en my lewe te loof. Amen. Die Here seën jou.